Ek bly in Appington in Noord-Kaap. Ons het twee kinders. Die seun is 28, die dogter is 22 en sy het 'n kind, Avery. Sy is nog 4 jaar. Sy is my alles, regtig. Haar ma werk, maar sy spandeer eintlik meeste van die tyd by ek en die oupa. Avery is ook maar soos enige ander kind. Sy luister en dan luister sy nie. As jy vir haar nou sê, moenie so maak nie, dan gaan sy vir jou luister. Maar as jy nou net jou rug draai, dan gaan doen sy die ding. Ek was streng op haar gewees in die begin. Dat sy vir my kwaad gemaakt het, dat ek altijd op haar geskree. En dan is sy kwaad vir my. Haar klasonderwijzer, sy het vir my gevertel van die program. The important role of parenting support programs speaks to the way you resolve conflict in the household. If you resolve conflict in a way where you shout, where you beat the child and so forth, that becomes habitual in the child. And that is exactly what they're going to do in the long run. Nou, na die program het ek geleer, is nie nodig om so hard op jou kind te wees. Sy verstaan wat is reg en verkeerd, maar sy soek ook nog die moederliefde. As many of us would know, we as a country are facing quite a lot of social ills in terms of violence and all of that in the households. So we do parenting programs as an investment case to try and help the child, to try and help the family, because that then trickles down to the community. Die program was nie net vir Avery nie. Dit was vir my eie kinders ook gewees. Die grootes gee mense met baie probleme. Ons stry ook partykeer en dan is daar woordewisseling met mekaar. Ek het geleer om nie net skel. As ek met jou praat, sal ek in 'n kalm stem met jou praat en mooi met jou praat. Nadat ek die klasse bygewoon het, is die verhouding van die familie baie beter. Regtig waar. Hulle kan openlik met my kom praat as hulle probleme het. Ons sal miskien sit die TV saam kyk, dan sal die een miskien uitbreek, miskien met 'n grap of net 'n sê ding sê, dan lag ons almal saam. En ek kan sien 'n verandering in Avery. Vir Avery sal ek ook in 'n kalm stem met haar praat. En dan luister sy vir my.